Goeiemôre. Johan Spies hier, ons nuusoorsig tot 23 Maart 2024. En vandag se tema is: wat is die waarheid? Kom ons kyk 'n bietjie wat sê die Bybel oor die waarheid. Psalm 119 vers 160 vertel ons: die hele inhoud van u woord is waarheid en al u regverdige verordeninge is tot in ewigheid. Dan kry ons uit Spreuke 12 vers 17: hy wat die waarheid spreek, vertel wat reg is, maar 'n valse getuie bedrog. So jy kan sien dat die waarheid is ook dit wat reg is, maar as jy leuns vertel, dan kom dit neer op bedrog. En wat het dit met die nuus te doen? Absoluut alles, want ons leef in 'n tyd waar hierdie tipe bedrog in elke nuusbulletin voorkom waarna 'n mens kan kyk. Ons het 'n paar dae gelede hierdie dit het begin met mense wat doodgeskiet is in Rusland, in die buitewyke van Moskou. Dit is 'n konsert wat hulle bygewoon het, en daar het berigte verskil 6 na 8 mans ingekom en begin vuur op die mense in die plek. Daar is vasgestel dat dit Tajik moslems is. Dis 'n groep Sunni moslems uit Tajikistan, en hierdie groep is redelik gewelddadig. Jy kan sien hulle is Sunni, so ISIS is betrokke hierby. Die groep het in uniform gegaan. Hulle het dadelik erken dat dit ISIS is wat die aanval uitgevoer het, en hulle het bygevoeg dat hulle bly is oor die klomp Christene wat hulle doodgemaak het. Nou, in die eerste instansie verskil hulle definisie van 'n Christen van wat ons sien, want hulle het 'n klomp Russe doodgemaak en daar is relatief min Russe wat deurgaan as Christene. Maar Putin het 'n rukkie terug die bewering gemaak dat Rusland 'n Christelike land is. En op grond van daardie bewering kry 'n mens baie mense wat veronderstel is om regs te wees, wat met eens Rusland se kant kies teen Oekraïne, omdat hulle iemand soos Putin glo. Wat ek vir u probeer wys is hoe die leuns op mekaar gestapel word en hoe die leuns dan uiteindelik daarby uitkom dat mense die leuen glo en die waarheid verwerp. Hierdie terroriste, daar's 'n paar van hulle dadelik gevang, en die res is gevang in Belarus, waar hulle veronderstel was om te probeer vlug oor die grens na Oekraïne. Maar hulle is nie Oekraïnese nie. Hulle kom, soos ek gesê het, uit Tajikistan. Dit was voorheen 'n deel van Rusland, en Rusland besit 'n paar gedeeltes wat absolute moslimlande is. So hier is heeltemal 'n ander motief. En ek het verlede week al vir u vertel dat ISIS is besig om te ontwaak, hy is besig om te herleef, en hierdie is vir ons 'n voorbeeld daarvan. Maar dit wys vir ons terselfdertyd hoe leuns vertel kan word oor 'n voorval. En sedert hierdie voorval plaasgevind het, het Putin die aanvalle van Rusland op Oekraïne verskerp. So die leuen word geglo, die oorlog word uitgebrei as gevolg van leuns. As ons oorbeweeg na Israel se kant, dan sien ons hierdie leierskap van Hamas rukkie gelede, en elkeen wat die woord eliminated bystaan beteken, Israel het ontslaag geraak van daardie persoon. Daardie persoon leef nie meer nie. En jy kan sien uit hierdie leiers van Hamas, is dit die meerderheid wat nie meer met ons is nie. Hulle glo dat hulle nou in hulle paradys is waar daar 72 maagde op hulle wag. Ek dink die Bybel vertel vir ons dat dinge effe anders werk as wat hulle dink dit werk. Maar kom ons gaan verder met hoe Israel besig is om hierdie leierskap uit te roei. As ons regsonder kyk, kom ons by die volgende vlak van leierskap,
en hier kan u ook sien hoeveel is daar al uitgeroei. En aan die linkerkant sien u die volgende vlak en ook daar is die meeste leiers reeds uitgeroei. So, hierdie aanvalle wat Israel loods, is stelselmatig besig om van Hamas leierskap ontsla te raak. En dit is die manier wat hulle probeer om Hamas uit te roei. Maar soos ons gesien het met ISIS wat besig is om te herleef, soos 'n feniks uit die as verrys, moet 'n mens al hierdie mense uitroei voor jy Hamas gaan uitroei. Want die probleem is dat in die skoolstelsel word die kinders reeds geleer om Israel te haat en dat Hamas en die fanatieke groep moslems se doeleindes reg is. So jy gaan 'n generasie of twee moet uitroei voordat jy dinge heeltemal herstel kan kry in daardie gebied. Nou hierdie is ter agtergrond van waarom die aanvalle voortduur en wat presies aan die gang is in Gaza op die oomblik. In Amerika het Biden die ambassadeur van Israel opgeroep vir samesprekings en hy sê dat hierdie hele situasie met Hamas is totale nonsens. Israel moet nou ophou met hulle aanvalle. Maar ek het hier gewys hoe ver af op die leierslys Israel alreeds die mense uitgeroei het. Maar nog steeds gaan die aanvalle voort. Met ander woorde, jy sit hier met 'n sistemiese ding, die kinders word hierdie gif in met hierdie gif geïndoktrineer en hulle wil bly aanhou om Israel aan te val en Israel te vermoor. En dit bring ons by die belaglikheid van 'n twee-staat oplossing. As die een groep die ander groep wil vermoor, dan kan jy nie 'n twee-staat oplossing hê en dink dit gaan vrede bring nie. So, jy moet self geestelik nie heeltemal op die regte vlak wees om so iets te aanvaar. Netanyahu is intussen besig om Biden se bevele aan Israel te verontagsaam en hy sê dat Israel in Rafah sal ingaan, ongeag wat Amerika ook al sê. En ek dink daar het Netanyahu heeltemal die regte standpunt weet. Blinken is besig om nog steeds rond te jaag tussen die VSA en die Midde-Ooste om elke keer weer 'n nuwe groep samesprekings te hou om te vertel hoe die probleem opgelos moet word terwyl hy geen idee het wat werklik die probleem is nie. Mens sou verwag het dat mense wat in hierdie poste is daarom die waarheid kan raak sien en aanvaar wat die waarheid is, maar ongelukkig is dit nie die geval nie. Ons sien nou met die nuutste oorlog wat nou amper 'n week lank weer by die Shifa Hospitaal is, dis meer na die noorde van Israel, van Gaza, wat gebeur? Israel het gedink die noorde is skoongemaak en dinge is reg. Toe begin Israel berig kry dat daar van die terroriste teruggekeer het. Hierdie Shifa Hospitaal het ons in die begin van die oorlog gesien. Dit is een van die eerste hospitale wat Israel oorgeneem het. Dit is die een waarin die mense wat weggevoer is uit Israel uit aanvanklik aangehou is in Gaza. In hierdie hospitaal was daar 'n geweldige hoeveelheid bomme en ammunisie wapens. Nou kry Israel alweer net soveel wapens daar. Ek neem hierdie eers maandagoggend op, al moes dit saterdag uitgewees het, maar in vanoggend is een van die berigte dat Israel al 800 Hamas of mense gevang het in die hospitaal. Hulle is besig om hulle te deursoek en te ondersoek en daar is iets soos tussen 150 en 200 van hulle wat al bewys kan word dat hulle lede van Hamas is. Benewens dit is daar iets soos 140
herkende Hamas lede wat reeds doodgeskiet is in hierdie optrede in die hospitaal. En Israel doen hierdie aanvalle op so wyse dat geen pasiënt tot dusver nog geraak is daardeur nie. Israel het van hulle eie dokters ingestuur, hulle stuur mediese voorrade en hulle help in hierdie hospitaal terwyl die Israeliese weermag besig is met aanvalle in sekere gedeeltes van die gebou. Aan die regterkant sien ons dat die Verenigde State ook nou erken dat die derde in bevel van Hamas, Marwan Issa, dood is tydens 'n aanval van Israel. Links onder sien ons weer die belaglikheid van die leen wat in die liberale universiteite van Amerika plaasvind. Dit is Harvard Universiteit, wat nou waak het vir al die Hamas-terroriste wat in Shifa Hospitaal doodgeskiet is. Dit is moordenaars wat daar doodgeskiet is, maar hierdie mense in hulle misplaaste denkwyse dink dat dit nou heeltemal 'n verkeerde optrede is. Ek wonder as een van hulle se familielede vermoor word, wat hulle gaan sê as die moordenaar gevang word of die polisie skiet dalk die moordenaar per ongeluk dood. Mense kan nie meer rationeel dink nie. Regs onder sien ons dat die Verenigde State is besig om Israel te probeer leer oor hoe die Egipties-Gaza grens beveilig moet word. En hulle beskou dit as 'n alternatief om Rafa aan te val. Dit is nie die grens tussen Israel en Egipte wat die probleem is nie. Dit is vier brigades van Hamas wat in Rafa wegkruip wat die probleem is. Weereens, die mensdom kyk nie na die waarheid en maak gebruik van die leen om hulle denkwyses te probeer daar te stel. Linksbo sien ons dat 27 leiers van die Europese Unie het nou gevra dat daar 'n permanente skietstaking moet wees in Gaza en die liberale Trudeau regering in Kanada wil alle wapenverkope aan Israel beëindig. Weereens misleiding van die mense en die misleiding kom as gevolg van die leuen. Dan is daar verslae gewees dat die Houthi-rebelle daarin geslaag het om 'n hipersoniese misiel af te vuur op Israel. Of hulle toets nog die misiel. Links onder sien ons die gevolge van die Biden-administrasie. Hierdie is 'n selferkende Hezbollah-terroris wat op die grens van Amerika gevange geneem is in Texas en hy erken dat hy in Amerika ingaan want dit is die volgende front wat hulle wil aanval. Jou islamitiese ekstremiste praat gewoonlik van Israel as die klein Satan en Amerika as die groot Satan. En hy het gevoel dis belangriker dat hy gaan om die groot Satan aan te durf as om teen die klein Satan te veg. Regsbo Nasrallah, dit is die leier van Hezbollah, het die Iranese gedeelte van Hezbollah gerusgestel dat ek moet hierdie sin oor, ek het te vinnig en toe verkeerd vertel. Nasrallah het die Iranese gerusgestel dat Hezbollah sal bly veg, al is hulle die enigstes wat daar nog oor is, as daar 'n oorlog met Israel uitbreek. Dan is daar 'n Amerikaanse imam, met ander woorde, dis nou 'n kerkleier in die moslimgemeenskap, wat sê dat Israel binnekort tot niet sal gaan, en dat die gebeure van 7 Oktober is als net 'n bydra om die Zionistiese staat te laat ontwind. Kan u insien 'n kerkleier wat sulke dinge kwytraak, hoe sy denkpatroon moet werk?
Houthi rebelle is nog steeds besig om vuurpyle af te vuur en hulle samewerking met Rusland en China is besig om uit te brei. Terloops, die ou links op die foto met die rooi berei is die woordvoerder van die Houthi rebelle en ek wens u kan hom hoor as hy 'n toespraak hou. Hy klem die kateder vas met sy twee hande, hy staar reg voor hom, kyk nie links of regs op of af nie, en dan skree hy die hele boodskap uit. Verstaan nie 'n woord van wat hy sê nie, maar daar is geen verskil in toonhoogte nie, die hele boodskap word uitgeskree. Regs onder Eilat, dit is die mees suidelike stad van Israel, moes die helfte van hulle personeel in die hawe afdank, omdat daar nie meer skepe kom wat ons skeep moet word nie. En dit is as gevolg van die Houthis wat hierdie hele Rooi See eintlik beheer en nie toelaat dat mense daar inkom nie. So die ekonomiese gevolge van hierdie dinge is ook wyd versprei. Die Verenigde State en sy G7 maats waarsku Iran om op te hou om te probeer ballistiese missiele aan Rusland te verskaf. En daar is regimente van nuwe sanksies wat toegepas kan word. Maar Iran steur hulle nie veel daaraan nie en gaan voort daarmee. Nou, u sien hier dat die VSA is een van die lande wat hierdie voorstel steun. Maar dan kry ons dat Biden het biljoene dollar vrygestel van Iran, terwyl hulle besig is om gesprek te voer oor die aanvalle wat in die Rooi See geloods word. So aan die een kant sê hy, hulle gaan sanksies toepas. Aan die ander kant gee hy biljoene vir Iran. Dit is geld wat basies gekonfiskeer was deur Amerika, gee hy nou vir hulle, en hy probeer die Amerikaners gerus stel, maar dit is eintlik die Iranese se geld wat ek vir hulle net teruggee. Hoe pas jy sanksies toe, terwyl jy die vyand van soveel geld voorsien? Dis die situasie wat bestaan in Gaza. Israel moet sy vyande kos en brandstof gee, sodat sy vyande hom kan vermoor, want dit is wat die wêreld verwag. Dis die sogenaamde humanitêre hulp wat verleen moet word. Suid-Korea is blykbaar besig om in die geheim voorbereidings te tref om Kim Jong-un, die leier van Noord-Korea en ander leiers in Noord-Korea uit die weg te ruim as daar 'n oorlog sou uitbreek. Regsbo Putin waarsku dat Wêreldoorlog 3 volskaals kan begin as die weste troepe na Oekraïne stuur. Daar was die afgelope week of twee redelike sprake dat Frankryk troepe soontoe gaan stuur. Daar is sprake dat daar Engelse magte reeds in Oekraïne is, maar dit is gewoonlik net stories wat versprei word. Maar hier sien ons wat die optrede is wat verwag kan word. Links onder, Noord-Korea het 'n nuwe hipersoniese missiel getoets en dit is een wat so ver trek dat Noord-Korea Amerika kan tref indien hierdie hipersoniese missiel van hulle reg werk. Rusland het twee van die Patriot sisteme in Oekraïne vernietig, $400 miljoen se wapentuig, en Oekraïne het dit gebruik om vas te stel, dit is 'n opsporingsstelsel om te kyk in die lug wanneer jy aangeval gaan word, maar Oekraïne het hierdie in die verlede hierdie stelsels verdedig. Nou het Oekraïne nie meer genoeg ammunisie om hierdie stelsels behoorlik te verdedig nie, en nou is hierdie duur toerusting wat hulle ontvang het, skadeloos gestel.
in 'n steekproef wat geneem is, is gevind dat 71% van alle Palestynë keer die 7 Oktober aanval op Israel goed. Hulle dink dis 'n goeie ding wat gebeur het. Wat se tipe mens moet jy wees om te dink dat moord op vrouens en kinders, babatjies wat in oonde verbrand word, die verkrachting van vroue, om te dink dat sulke dinge goed is? As jy dink sulke dinge is goed en geregverdig, dan is jy ver van die waarheid af. En dit bring ons sommer by die ander leen wat versprei is. En dit is die leen dat die Israeliese soldate in Shifa Hospitaal 'n swanger vrou verkrag het en die mans aangesê het om dit dop te hou. Hulle het gebruik wat Hamas gedoen het in op 7 Oktober en nou probeer hulle die prentjie omdraai om te sê dit is Israel wat dit doen. So die leuns word versprei en mense wat nie in die waarheid is nie, met ander woorde mense wat nie in Jesus Christus is nie, glo hierdie leuns en reageer daarop. Die Verenigde Volke het Verenigde State het vir Blinken opdrag gegee om die oorwinning oor Hamas en die dit sluit in die aanvalle wat op Rafah beoog word te bespreek tydens sy besoek nou aan Israel. So weer eens 'n poging om Israel te keer dat Israel nie die oorlog moet wen nie. Dis waarop het neerkom. Hezbollah is besig om terroriste aktiwiteite op 'n ongekende skaal in die Beiroet gebied te ontplooi. En hulle word ontplooi om mense op te lei om hierdie terreurdade te pleeg. Die wêreld staan op die vooraan daarvan dat Taiwan deur China aangeval gaan word. En Taiwan het nou erken dat daar Verenigde State troepe gestasioneer is op die Chinese grens om hulle te help. En kan jy sien waar kom die sprake van 'n derde wêreldoorlog vandaan? Regsbo sien ons vir Putin wat sê dat enige konflik tussen Rusland en die NAVO-lande sal die wêreld nader aan die derde wêreldoorlog stuur. Links onder is Taiwan weer bedreig deur 20 Chinese vegvliegtuie wat op een dag oefeninge uitgevoer het bokant Taiwan. So weer eens die spanning is daar. En hierdie spanning is sodanig met al die leuns wat vertel word dat 'n derde wêreldoorlog glad nie 'n ondenkbare situasie is nie. En dan het Londen 'n nuwe status bereik. Dit is nou die mees antisemitiese hoofstad in die weste. En dit gebeur omdat die islamiete en die linkervleuel van die Britse bevolking besig is om saam op te tree om antisemitisme te versprei in Brittanje. Wêreldekonomiese Forum Klaus Schwab doen 'n beroep op regerings om buitengewone kragte, met ander woorde kragte wat die hoof alleen uitvoer, autoritaire kragte toe te pas teen mense wat kritiek uitspreek teen 'n verskeidenheid van goed, teen ekonomiese hervorming, teen klimaatverandering ensovoorts. So vryheid van spraak bestaan solank jy net goedkeur dit wat hulle sê. Regsbo sien ons dat die Europese Sentrale Bank planne bekend gemaak het om 'n digitale euro in te stel
om na 'n kontantlose stelsel te beweeg en hulle wil dit al volgende jaar doen. Links onder sien ons van 'n nie-regeringsorganisasie, 'n relatief onbekende een, wat besig is om 'n veranderinge in geboue, om 'n riglyne vir veranderinge in geboue so in te rig dat die geboue in die VSA sogenaamd groen kan word. Met ander woorde, selfvoorsienend vir krag, minimum verhitting, minimum verkoeling nodig, en dit klink als na 'n baie goeie doel wat hulle nastreef. Maar kan jy dink, wat is die koste? Hoe gaan boukoste opgejaag word as 'n mens al daardie dinge wil doen? En dit is 'n groep wat dit doen met die mikpunt om geld te maak. En dit laat 'n mens wonder, wat is die verband tussen hulle en die regering? Want dit sê, dit is 'n nie-regeringsorganisasie. Maar maak hulle hierso gebruik van goed dat die regering hierdie wetgewing kan instel, sodat hierdie groepie verryk kan word in die hele proses? Biden is nou besig om die strengste maatreëls ooit teen die CO2 vrystelling van voertuie op te stel, en hy wil hê dat die meeste nuwe motors binnekort elektries moet wees. Verlede week het ek vir u vertel, as jy wetenskaplik die dinge uitwerk, dan is die bou en die batterye van 'n elektriese voertuig veroorsaak meer skade aan die omgewing as 'n brandstof aangedrewe voertuig. Maar die leen is vertel dat dit die mens is wat die CO2 vlakke so laat toeneem, en daarom word hierdie maatreëls nou ingestel. Digitale identiteitsdokumente is besig om uitgegee te word aan kleuters en kinders in die Filippyne en Cayman-eilande. En regsbo sien ons dat Nepal aangekondig het dat dit in die toekoms van hulle burgers gaan verwag dat hulle 'n biometriese digitale ID moet gebruik. So in al twee gevalle is dit 'n digitale ID wat gebruik word. Wat gaan gebeur as die anti-kris opdaag? Die anti-kris gaan 'n merk op die voorhoof of regterhand van individue aanbring waarsonder jy nie sal kan koop en verkoop nie. Nou hierdie digitale identiteit wat ingestel word, is 'n voorloper tot daardie stap. Indien jou mense reeds op 'n digitale stelsel is, jou land daarop is, is dit soveel makliker om dan die chip wat in die kaart is, met 'n ander chip te vervang wat ingeplant kan word. So dis dan nie die hele kaart nie, dis net dis eintlik die SIM-kaart wat dit mee gedoen word. Die SIM-kaart word dan in jou ingeplant en jy het so 'n stelsel. So al hierdie dinge is 'n voorbereiding vir die anti-kris wat moet kom oorneem. In verskeie state reg oor Amerika is die regering besig om geld, kontant, uit te gee in 'n sogenaamde gewaarborgde inkomste program. En hulle sê daar is geen voorwaardes aan verbonde nie. So die regering wil die mens afhanklik maak van hierdie inkomste wat hulle gaan kry. Hoekom doen die regering dit? Wat kry die regering daaruit? Hierdie inkomste kan ook gekoppel word aan 'n digitale identiteitsstelsel, dat jy dit gaan moet nodig hê. Kan jy sien hoe mense geforseer word om hierdie tipe stelsels te aanvaar? In Australië is daar 'n oorgang van na 'n volledige kontantlose stelsel in volle swang. En dit veral nou dat een van die grootste banke daar
alle fysische takke van die bank toegemaak het. Ongeveer 3-4 jaar gelede is hier baie banke in Suid-Afrika wat ook al begin het om takke toe te maak. Waar daar 'n banktak was, is daar nou outomatiese tellers, en as jy dan deur al die sekuriteitsgoed gaan, is daar 2 of 3 mense wat die hele bank verteenwoordig waarmee jy kan praat om probleme uit te sluit, maar dit word op so 'n manier gedoen dat jy eintlik nie lus is om met hulle te gaan gesels nie. So ook hier sit ons met die stelsel dat dinge besig is om toe te maak en ons beweeg na 'n digitale stelsel toe. In Amerika word hulle nasionale parke direktoraat gedagvaar deur 'n vrou omdat hulle geweier het om kontant te aanvaar toe sy in een van die parke wou ingaan. Regs sien ons dat terroriste of vermeende terroriste die VSA binnendring met vals identiteitsdokumente. En dit word gesê deur die hoof van die FBI. Maar nog steeds stroom die mense en Biden doen niks om dit te probeer verhoed nie. Links onder sien ons dat die Verenigde Volkere se sekretaris-generaal die jeug sekretaris-generaal 'n klimaatadviseur het wat 'n beroep doen op dat wit mense gestroop moet word van hulle regte of die krag in 'n revolusionêre geveg. Met ander woorde, jou wit mens word als ontneem en dit is spruit uit die hele woke organisasie en beweging wat daar is. Hoekom is dit altyd hierdie mense wat die witte beskuldig van rasisme, wat selfs meer rasistiese dinge aanvang en dit net nie erken nie. Dit word onder 'n ander vaandel gegooi, maar is blatante rasisme wat deur hulle gepleeg word. Regs onder sien ons dat die Hooggeregshof in Texas die wet opgehef het, so die polisie mag nie meer die immigrante by die grens stop en gevange neem nie. Laat 'n hof die polisie stop om reg en geregtigheid te laat geskied. Kan jy jou so iets indink? Wat se gemeenskap is dit nie? Die wêreld se eerste geneties veranderde vark nier is in 'n mens oorgeplant. Dit het gebeur in Massachusetts se algemene hospitaal. Nou, interessant, die varknier is verander sodat dit vir die mens kan werk, sodat dit nie die mens se immuunresponsstelsel moet affekteer sodat die nier verwerp moet word nie. Al hierdie dinge is gedoen aan die nier. Weereens, dit klink dalk na iets baie positiefs vir iemand wat 'n nier nodig het. Maar kom ons kyk na die gevolge. Wat het God gesê is een van die eindtydtekens? Dit sal wees soos in die dae van Noag. Wat het gebeur in die dae van Noag? Lees 'n bietjie Genesis 6 se eerste paar verse. Die seuns van God en die enigste mense wat die seuns van God genoem word, is afgesien van Adam. Adam was die enigste mens wat dit genoem is, en dan is dit 'n term wat gebruik is vir engele. Banai Elohim, die seuns van die mens, het gesien dat die dogters van die mens mooi was en hulle geneem as vrouens in die huwelik. Daar was 'n vermenging van engele en mense. En hiermee probeer ek nie sê 'n vark is 'n engel nie. Inteendeel, ek dink 'n vark is baie ver van 'n engel af. Maar dit is 'n vermenging van goed wat God nie toelaat wat plaasgevind het. En hier gebeur dit nou weer. En die vark is een van die diere wat deur God uitgewys is as 'n onrein dier,
Goed, dit geld vir die Jode, maar dit wys jou dat God se houding teenoor die vark was. Maar kom ons gaan verder en ons kyk na die biotiese mens. Hierdie Neuralink implanting, dit is 'n mikroskyfie wat in die brein ingeplant word. Die ontvanger daarvan het gewys dat hy besig dat hy nou aksies kan onderneem waarvoor hy van tevore 'n rekenaar muis of eintlik dan die kursor nodig gehad het. Kom ons sê om skaak te speel, jy moet klik op die man wat jy wil skuif en dan klik jy nou op die blokkie waarheen jy hom wil skuif. Hy hoef nie meer te klik nie, hy dink dit nou en dit gebeur. So die mens het 'n interaksie met die rekenaar. Het die rekenaar terug 'n interaksie met die mens? Wat gaan gebeur as die rekenaar 'n reaksie het? Veral as jy kunsmatige intelligensie het en daardie rekenaar kan op 'n baie subtiele wyse dinge terugsein na jou kant toe. Links sien ons dat 'n beeste, of kom ons hier het hulle wel die woord koei reg gebruik, dat daar koeie is wat menslike DNA ontvang het. En nou vervaardig hierdie koei melk met 'n hoë insulienvlak. Weereens klink dit oppervlakkig goed. Moet 'n diabeet nou elke oggend 'n glas melk drink en dan het hy genoeg insulien om deur die dag te kom? Of wat gaan gebeur? Insulien het nie net hierdie een werking nie. Insulien sorg dat jou liggaam in ewewig bly. Die woord wat gebruik word is homeostase. En jou insulienvlakke moet styg en dal. As jy nou uit 'n eksterne bron insulien inkry, wat gaan gebeur? Gaan jy insulien intolerant raak? Gaan die neeweffekte van insulien, want insulien sorg ook dat vet in jou liggaam neergeslaan word, die glikose word omgebou na vet en die vet word neergeslaan in jou liggaam. Gaan dit nou in die liggaam gebeur? Met ander woorde, 'n gevolg hiervan kan wees dat die frekwensie van hartaanvalle vermeerder. Is dit wat ons gaan sien in die toekoms? Is dit 'n goed deurdenkte proses wat hier plaasvind? Regsonder sien ons dan 'n interessante verskynsel en dit is dat wêreldwyd is daar 'n nuwe kankerverskynsel wat voorkom. In verskeie lande is daar 'n opflikkering van gewasweefsel wat gevorm word in mense wat in alle ander opsigte normaal was. Gewoonlik ontstaan 'n gewas in 'n sekere weefsel omdat seldeling verkeerd plaasvind en dan groei die gewas al hoe vinniger. Hierdie is losstaande gewasse. Dit kom nie van die verspreiding van 'n ander kanker nie. Dit is 'n kanker wat de novo, met ander woorde, nuut ontstaan in jou liggaam. Hy kan enige plek ontstaan en begin groei. Ek mag nie uitbrei op wat ek dink waar dit vandaan kom nie. Die Hoërhof in Amerika het goedgekeur dat kinders wat van geslag wil verander of wat hulle identifiseer as die ander geslag van hulle ouerhuise en hulle noem hier pertinent katolieke ouerhuise weggeneem kan word. So die staat neem beheer oor jou kind. Die staat wil toelaat dat jou kind van geslag kan verander, al weet jy, die kind is nog nie ryp genoeg daarvoor nie. Johannes 18 vers 38 kry ons die vraag wat Pilatus aan Jesus vra. Wat is die waarheid? En toe luister Pilatus nie eers wat Jesus hom sou antwoord nie. Toe hy dit gesê het, gaan hy weer uit na die Jode en sê vir hulle, ek vind geen skuld in hom nie.
Pilatus het vir die waarheid gevra, wat is waarheid? Die waarheid het voor hom gestaan en hy het dit nie geweet nie, want hy het die leuen aanvaar. En dit is die situasie waarin die wêreld is. Die waarheid staar jou in die gesig, maar jy wil dit nie raak sien nie. Regsbo, die visie-president van Amerika verklaar 'n gesondheidskrisis nadat sy 'n abortiekliniek in Minnesota besoek het, en dit word verklaar omdat die mens nie meer die vryheid het om aborties te kry wanneer hulle dit wil hê nie. Weereens, die waarheid word nie raak gesien nie. Meer as 60% van die VSA se aborties in 2023 is deur middel van 'n pil gedoen. Dis nou deur 'n navorsingsstudie bewys. En nou kry ons die ergste gedeelte. Die Pilates van ons tyd. Planet Fitness het 'n Christelike vrou se lidmaatskap waar ontneem, met ander woorde hierdie gym waar sy geoefen het, ontneem haar lidmaatskap omdat sy gekla het oor 'n man in die vrouens se kleedkamer. Dis 'n man wat homself kon suis met 'n vereenselwig daarmee dat hy 'n vrou is, en nou is die man daar in 'n vrouens se kleedkamer. En hierdie absurditeit is besig om na ons land ook uit te brei en is besig om hier toe te neem. Die mens sien nie die waarheid nie, al staan die waarheid reg voor jou. Johannes 8 vers 44 sê, julle het die duiwel as vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was 'n mensemoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leuntaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy 'n leenaar is en die vader daarvan. En kyk na die gevolge. Links bo sien ons 'n afgetrede Britse vrou wat nou voor die hof gedaag is omdat sy net 'n plakkaat vashou wat vir vrouens wat op pad is na of wat 'n abortie oorweeg, waar sy aanbied om met hulle te gesels. Sy is nie besig om te bid nie, want as jy bid, dis verbode, jy mag nie voor 'n abortiekliniek bid vir die moord wat daar binnekant plaasvind nie, of teen die moord nie. Sy het net 'n plakkaat opgehou, 'n uitnodiging na mense, kom gesels met my, voor jy hierdie stap onderneem. Sy word voor die hof gedaag, maar die dokters in daardie kliniek kan na willekeur moord pleeg op ongebore babas, en dit word die sagte naam abortie gegee. Dit word nie moord op 'n ongebore kind genoem nie. Dit is moord en dit is teen die skrif, soos ons die skrif ken. Regsonder sien ons hoe die weste reeds beïnvloed is. 'n 10 jaar ouwe kind wil nie water drink, omdat hy dink dit gaan sy moslimvriende in die verleentheid stel. Hulle is besig om te vas tydens Ramadan. Hoe kan hy dan wil water drink? Met ander woorde, punt nummer 1 is, die kind het geen geloof nie. Want as die kind 'n gelowige was, sou hy nie 'n vals godsdienst so ondersteun het nie. Dit is waaroor dit eintlik gaan. En dit is dan waaroor ons vandag wou gesels. Ek verwys weer terug na Johannes toe, Johannes 8 vers 32. En julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. En ek wil vandag afsluit met hierdie woorde. As jy Jesus ken, dan ken jy die waarheid. En Jesus sal jou vrymaak. So jy moet die waarheid ken, en hierdie waarheid sal jou vrymaak. Maar nou glo die mens die leuen, en die mens wyk af van die waarheid, omdat die mens Satan as vader het, en nie God nie. En die oomblik as jy erken dat God jou vader is, dan word jy afgemaak as belaglik, dan word daar van jou 'n gek gemaak,
of gepoog om van jou 'n gek te maak, terwyl die gekke die dwaase is wat uiteindelik aan jou probeer verkondig. Neem hierdie woorde ter harte en maak dit van toepassing op jou lewe. Hemelvader, dankie dat ek weer u naam kan aanroep. Here, baie dankie dat ons deur die middel van hierdie nuusdiens u woord ook kan versprei. Ek vra u vandag om te wees met hierdie boodskap wat uitgaan en die boodskap wat ek vroeër vanoggend uitgestuur het oor Romeine. Here, ek verwag dat daar vervolging gaan plaasvind as gevolg van hierdie boodskappe. Daarom vra ek u om daardie boodskappe so gou as moontlik, so wyd as moontlik te laat gaan, dat mense die twee boodskappe kan hoor, dat hulle kan besef wat is die waarheid en wat is die leuen. In Romeine het ons gesien dat seksuele afwykings 'n steen die woord van God. Hier sien ons dat die leuen probeer die woord van God vervang. Maar Here, U is 'n almagtige God en U kan hierdie dinge laat versprei, dat mense kan hoor wat die waarheid is, dat mense van U kan hoor en dat mense U kan volg. Ek vra U om te werk in die hart van elkeen wat hierdie boodskap gehoor het. Gee dat hulle volle lewe vir U sal gee en dat hulle voluit sal beywer om ander mense van U te vertel. Here, help ons in hierdie dag. Gee U ons die krag dat ons getrou sal bly aan U woord en U woord sal uitvoer. Ek vra dit om Christus ontwil alleen. Amen.